Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons lees vandag saam Matteus 11, 28 en ek moet sê, dit is seker een van my gunsteling verse in die Bybel. Hy sê, kom na my toe, allemaal wat swoeg en swaar belaai is en ek sal julle verkoop. Ek denk nie, daar is een mens wat nie al geswoeg het onder hierdie lewe nie, nee. Die stress, rekeninge, kinders, betaal, huispaaiemente, werksverantwoordelik, verpligtinge, jou christelike plig, net om liefde om te gee vir mense, om net soos Jesus op te tree, ek kan aanhou en aanhou. Ons allemaal is swaar draers van verantwoordelikhede. En Jesus se uitnodiging is, kom na my toe. Ja, jy gaan nie minder swaar dra nie. Dit wil ek dadelijk vir jou sê, en as jy een type leven kies, van ek gaan al hoe minder swaar dra, en ek gaan by die see sit, en ek gaan niks doen, en geen verantwoordelikheid vat nie, dis nie wat Jesus sy uitnodiging is nie. Sy uitnodiging is, in die middel van jou moegheid, kom, jy moet moeg word, jy moet swaar dra. Daar is mense wat hel toe gaan, daar is mense wat die kos het nie, daar is mense wat seer het, en ek en jy moet iets omtrent doen. So jy moet swaar dra, maar hy sê, kom, in die middel van jou swaar dra, en ek sal vir jou rus gee. Dis daai safe haven, daai veilige vriend, by wie jy gaan kuier en gaan afpak en sê, ek's moeg, ek's dik af voor, ek kan dit nie meer vat nie, hierdie is te rof vir my. Sê, kom, dis reg, kom, sê my, vertel my. En as jy daar klaas, ek gee jou nieuwe krag. En ek kan net vir jou sê, in die bediening, waarin ons staan, elke dag van my lewe, ek het dit al honderde male beleef. As ek na hom toe gaan, en ek's moeg, en ek het hard gewerk, hy gee rus. En ek sien kans weer vanmôre. Laaste woord, goeie voorbeeld is slaap. Het jy al agtergekom hoe wonderlike slaap? Jy gaan klim in daai bed, jy is doodmoeg. En dan slaap jy. Môreoggend staan jy op. Haai, en ek het weer krag. Het jy al gevoel hoe voel het om honger te wees? En jy eet iets, en 10 minute later sê jy, ek kan nie geloof, ek was 10 minute terug, so honger nie, en nou voel ek soveel beter. Dis dieselfde met as jy swaar dra in die lewe, en jy kom by Jesus uit. 10 minute later, jy kan nie glo. Jy voel soveel beter nie. Kom na my toe, allemaal wat moeg is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus, wat praktiese lewenservaring gehad het van moeg wees. En hoe het hy geleer om net altyd na sy Vader toe te gaan. En nou nooi hy ons en sê, kom na my toe. En ek sal vir jou rus gee, en ek sal vir jou krag gee, en ek sal jou weer sterk maak vir nuwe uitdagings. Dankie daarvoor, dankie dat jy ons roep om moeg te word. Jy roep ons om te werk. En ons meld dan en sê, hier is ek, Here, gebruik my. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou natuurlijk nooi na ons eredienste toe, op Facebook streaming kan jy kyk, TV-uitsending kan jy kyk, en volg het saam met ons, hierdie leidingstyd, hallo nader, aan paas wees. Goed gaan, sien jou weer.